Goeiemôre. Dink saam met my. Waar is God in jou lewe? Dink saam met my in die probleemtyd van jou lewe. Ek wil vir jou gee Genesis 32 vers 30. Jakob het ook probleme gehad. Hy het gevlug vir sy broer. Hulle het beklei. Nou vlug hy. En toe stuur God 'n man. Hy het hom gestuur om vir Jakob te ontmoet. En wat sê Jakob? Jakob sê, ek het die gesig van God gesien. En toe is hy verander. So ook het twee manne saam met Jesus geloop na Emmaus toe. Kom ons bid dat die Here ook saam met jou sal wees. Here, wees saam met hierdie persoon wat nou kyk. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.